Wat is 'n nisboer? Dis een vraag met baie antwoorde. Dis iemand wat droom, dink en by uitstek doen. 'n Baanbreker wat eindelose moontlikhede in 'n klein begin sien of binne 'n groot boerdery 'n nisruimte skep. 'n Nisboer is iemand wat op 'n algemene manier met 'n nisproduk boer of op 'n nismanier met 'n algemene produk. Dit alles en meer om van ons land en landbou 'n beter plek te maak. Ons soektog na inspirasie gaan voort. Mali besoek 'n groot familieonderneming wat onder andere met Soetrissies in die Laagveld boer. Philip kyk na sojaproduksie op groot skaal en ek ondersoek 'n boomboerdery in die Wes-Kaap. Welkom by nisBOERE, die laaste keer dat ons in die ateljee vir hierdie seisoen is. En Corneille, wat 'n lekker reis. Ja, lekker gewees, lekker baie geleer, baie nuwe interessante goed gesien. Ek het gedink na reeks 3, ons gaan net die idees uit hardloop, maar daar's nog so baie wat ons nog steeds nie gedink het nie. So dit bly 'n vraag, hoe gaan die toekoms lyk? Ja, Philip, die idee was om die nisboere te wys dat waartoe jy kan beweeg en dat daar ook komplikasies is by die kommersiële boere. En dan die verskaffers inset wat ons ingetrek het, is om seker te maak dat die ouens weet dat daar word met verantwoordelikheid opgetree teenoor die natuur en ons hulpbronne en dat ons graag wil waarde toevoeg met daai insetsels. En Dion, vertel ons bietjie hoekom jy hier is. Ja, kyk, so nou en dan laat ons uit die platteland uit ook toe om Johannesburg se kant toe te kom. So ek's nou vanoggend hierso baie opgewonde, die hele te kom gesels, so wat doen ons daar buite op die oomblik op die sojas? Hoe lyk die ontwikkeling daar? Hoopelik goeie nuus vir die volgende paar jaar wat gaan kom aan die genetika kant. En eers gaan kyk ons na green peppers in Limpopo. Die CPJ Erasmus en Seunboerdery het 'n goeie verhouding met die baie mense wat vir hulle werk en boer onder andere saam op die gemeenskap se grond. Mali kuier om te leer van hulle Soetrissies. Waaruit bestaan julle produksie op die plaas? Mali, ons is hoofsaaklik sitrusboere, maar 'n groot deel daarvan van ons boerdery is die groente ook. Het julle baie probleme met peste, siektes? Ja, Mali, peste definitief baie. Ons is in 'n sitrusomgewing, so ons sukkel baie met blaaspootjies spesifiek. Ons plant elke 4 jaar in hierdie grond, so dit help dat ons minder siektes in die grond het. Ek wil baie graag gaan sien hoe lyk die ander fases van julle russieproduksie. Ja, is reg, kom ek gaan wys jou. Baie dankie. Dit moes 'n baie komplekse en duur besluit gewees het om peppers onder nette te produseer. Ons produksie is baie hoër onder net, en dan natuurlik ons uitpak ook. So dit wat ons van hier af pakkies toe stuur, weet ons daar word 90 of 95% uitgepak daarvan wat ons kan gebruik dan vir die retailmark, ja. Wow, kan jy vir my wys wat 'n kwaliteit pepper? Hoe lyk dit? Hierdie plante sal 9 weke oud wees. So hulle is nou nog seker omtrent 4 na 5 weke van pluk af. So jy sal sien hierso is hang jong peppers hierso. Ons gebruik die tou om hom dan nou om die pepper dan die plant om die tou te rol, wat hom dan nou die hoogte gee. En die nette, die skadu, hoe werk dit? Want ek sien vandag het jy dit oopgemaak. Ons praat van 'n 40% skadu. So ons het die ekstra ene ingesit primêr vir die son, en dan sekondêr help dit ook vir die mikroklimaat wat ons dan nou skep hier binne. Karel, ek sien dit lyk baie anders. Ek sien wit sakkies wat ek nie vroeër gesien het nie. Die goed wat ons in direkte grond plant, het baie meer swamsiektes soos Phytophthora, Rhizoctonia, Pythium, daai tipe siektes. Hoe warmer dit is, hoe meer gereeld kry hulle water met hulle kos in die water elke dag. En as die mense nou pluk, is daar 'n metode of kan ek sommer net wild en wakker pluk? Nee, ons het 'n skertjie daarvoor. So ons gebruik die skertjie en dan is daar 'n sekere manier hoe ons dit afsny. So moet dit baie mooi skoon afsny en 'n lang stengel los, so dit hang af waarheen dit gaan. En dan natuurlik as dit in 'n sakkie is, word dit dan nou kort afgesny daar dat hy nie die ander pepper seer maak nie. Ek wil nou 'n bietjie kyk hoe die verpakking werk. Kom ek gaan wys jou. Okay, baie dankie. Gerard, so jy's die swaar. Ek is hier met my swaar en my skoonpa. Ek dink dis 'n baie belangrike gedeelte hierdie pakhuis. Ek bedoel al die verpakking vind hier plaas en die produk word van hier af versprei na verskillende kettingwinkels toe. So dit is vir ons baie belangrik. Hoeveel verpak julle per dag hierso, want dit lyk baie bedrywig. Ag Bali, op die oomblik is hier so min of meer 65 peppermense wat nou vir ons help. In die drukseisoen kan daar 'n bietjie meer wees. Ons pak op die oomblik so 200 bins 'n dag wat min of meer uitwerk op so 5 ton 'n uur. As dit stoot, dan stoot ons min of meer dat ons darm 'n paar pallette uitkry, so tussen 45 en 50 pallette wat ons probeer uitkry 'n dag wat ons dan versprei na verskillende kettingwinkels. Ek wil 'n bietjie sien
wat jy doen? Ja, ek kan vir jou wys, Bali, gewoonlik begin ons maar by die tipper, die bindtipper waar die vrugte getip word. Daarna sal julle sien, daar's vrouens op die graderingstafel. Hulle is maar verantwoordelik om die lelike vrugte uit te haal. Hulle sorteer die vrugte en die mooi vrugte gaan dan deur en dan maak hulle gebruik van 'n kamerakas wat dan vir ons kan bepaal die kleur van die vrug asook die grootte. Dit word dan geallokeer op 'n drop en van die drop word dit verpak. So dan word dit of verpak vir die mark of verpak vir die kettingwinkels. Gewoonlik vereis die kettingwinkels 'n beter kwaliteit vrug as die wat die mark vereis. So ons probeer jou topkwaliteit vir die kettingwinkels te pak. As ek nou met peppers wil boer en ek het 1 hektaar, wat sal jou raad aan my wees? Kyk na miskien 'n nethuis, andersins miskien 'n kweekhuis, iets in daai lyn. Dit intensief doen. Maak eers seker jy het 'n mark vir die produk voor 'n ou so iets aanpak, sal ek sê. Gerrit, baie dankie, dit was baie lekker om te kuier. Ontmoet, man. Ja, kan nie? Baie dankie, was Mali. aangenaam geweest. Baie dankie. Corneille, wat het jy gesien uit hierdie storie uit? Dit was opvallend van waar hulle begin het, diversifikasie, tegnologie, die nette wat hulle ingesit het, ewe skielik maak dit hulle die mark waarin hulle produk kan uitvoer soveel groter en dan ook die tegnologie binne in die fabriek was regtig indrukwekkend, alles wat hulle daar gebruik om skoon te maak, om te tel, om te gradeer. Vertel ons meer wat jy sien uit die waardeketting hier. Dis groot arbeid wat daar is. Ek dink die mense besef eintlik nie, maar daai plantjie se steeltjie klim nie self teen daai toutjie op nie. Dis 'n hand wat hom daar opsit want die verbruiker op die einde van die dag sê daai vruggie mag nie 'n merkie aan hê nie, jy weet, nou dit beteken jy moet daai ekstra langer steeltjie gaan afknip dat die een nie die ander een in die pakkie seer maak nie. Dan doen jy dit met die hand. Ek dink dit is verheugend om te sien dat die manne dit met daai soort van passie doen. Ja, Philip. Die standaarde wat daar gestel word deur die eindverbruiker is al hoe hoër en al hoe hoër. So dit is nie so maklik om 'n produk te lewer daar nie, want die boere het 'n paar keer daar genoem wat hy alles moet doen om seker te maak dat die kwaliteit van die beste kwaliteit daar is. Maar wat hy ook daar vir my mooi uitgewys het is die feit dat hy al oor tyd geleer het dat jy moenie direk in die gronde implant nie, omrede die waarskynlikheid vir jou grondgedragte siektes vir jou daar kan boikot. En dan ek is seker daarvan dat hy volg 'n lekker sterk program wanneer dit gaan oor die bemesting en goed is en daar's kundigheid nodig om op die regte stadium van daai gewas te voed. En hierna gaan kyk ons na RusselStone se fabriek in Bronkhorstspruit wat juis hierdie waardeketting baie goed gespeel het. Op RusselStone groep se proteïneplaas by Bronkhorstspruit het hulle die industrie van sojaboonopbreking tot 'n fyn kuns op 'n groot skaal bemeester. Goeiemôre Nicolou, hoe gaan dit met jou vanoggend? Goeiemôre Philip, welkom by RusselStone Protein. Baie dankie man. Sê vir my, wat doen ons by hierdie indrukwekkende fabriek van julle? Philip, hierdie is 'n sojaolieboonpers. Ons het hom ingevoer van Europa af. Dit is 'n Europa Crown plant om vir ons die beste kwaliteit produkte kan lewer. Sê vir my, watse tipe produkte kry mense so uit die pers uit? Ons pers hierso sojaoliekoek, Ja. sojadoppies en dan ook die sojaolie. En daai verspreiding as 'n boere 'n sojaboon gelewer het, doen min of meer, wat is daai verspreiding? Ons kry die bulk van ons produk is aan 74% oliekoek, 17% olie en 7% doppies. Sê vir my, daai produkte, nou, waarvoor word dit in ons industrie gebruik? So die twee grootste produkte wat dan ons sojaoliekoek en die sojadoppie is, gaan dan in veevoere in. Sojaoliekoek is 'n groot proteïenkomponent wat hulle in veevoere gebruik en dan die doppie is 'n groot veselkomponent wat hulle in die voere gebruik. Die olie is maar vir huishoudelike gebruik, dit word verder geraffineer en dan is dit huishoudelike Sê kookolie. vir my, daai doppietjie, is hy nou al baie standaard dat die veevoere ouens nou dit al by ons wil koop of is ons nog steeds afhanklik van die invoere? Ja, ons is nog steeds afhanklik van die invoere in Suid-Afrika. Dit was ons grootste doelwit toe ons hier begin het. Ons wou graag ons produk op daai kwaliteit gekry het om teen die ingevoerde produkte kan kompeteer en ek glo ons het dit baie goed reg gekry maar mooi vandag. man, ek is trots op julle. Vertel vir my, die meel, is dit nie al so dat mense dit vir menslike gebruik kan gebruik al? Philip, nee, nog nie. Ons het GMO bone in Suid-Afrika, so dit moet GMO-vry bone wees voordat dit vir menslike gebruik kan gaan. En ek gaan nou 'n bietjie vir Sia gaan kuier waar hulle die verhandeling doen. So baie dankie vir jou tyd. Baie Waardeer dit dankie, regtig Philip. hoor. Sia, jy is betrokke met die graanverhandeling van die sojas. Maar sê vir my, hoe groot is die Suid-Afrikaanse mark op sojabone? Philip, om in perspektief te sit, Suid-Afrika het in 2000 het ons 140,000 ton sojas gehad. 2010 650,000 ton, so dit is 5 keer meer. En laas jaar het ons 1.6 miljoen ton se sojas gehad. Ja, dit is 'n enorme groei So gewees. dis 10 keer meer in 18 jaar. Ja, dis great. So wat 'n masjienkie loop hier nader? Wat doen hy? Hierdie is die konveier wat die meel vat na die skroefkonveier hier waar die trokke laai nou hier uit net hier buite. Die meel kom nou uit die fabriek uit in die stoor in en dan uit die stoor uit na die trok toe.
Hierdie is die kontrapsie wat hom na die trok toe vat. Sojaolie. Kan mense dit vir menslike gebruik, die wat julle hier geraffineer? Ja, jy kan baie van die meeste van die olie gaan eindig op in kombuise en in veral fast food restaurante waar dit gebruik vir kookolie. Goed gaan nou. Dankie vir jou tyd. Dankie sê. Alright. Dion sê gou vir my in die groter prentjie, waar pas hierdie sojaboonlande nou binne in? So hierdie lande spesifiek is nou produksielande. So ons ligging is nou so 20 km weg van ons pers af. Ons is nou hier langs die N4. Hierdie kant van die N4 doen ons nou maar hierdie is produksie, kommersiële bone, ons stroop hulle, ons pers hulle. Dan nou net aan die oorkant van die pad is dan nou ook ons proefplaas waar ons nou fisies baie van ons kultivar seleksiewerk doen. So vir ons as 'n groep wat baie gefokus is op die totale waardeketting in die plantproteïene, kan spesifiek dan nou sojas. Jy weet daai waardeketting integrasie het vir ons al begin so amper 20 jaar terug toe ons self geboer het. So ons hektare vir onsself het baie groot geraak op 'n stadium en toe begin jy vir jouself sê maar sjoe, ons het tegnologie nodig, ons het genetika tegnologie nodig en so die groep toe nou sy eie saadmaatskappy begin. Hierdie saadmaatskappy is nou oor die 10 jaar oud. Hier staan ons nou. Ons het onsself gaan vereenselwig met internasionale teelprogramme en dit het vir ons die vermoë dan om te selekteer uit dit uit. En daai seleksieproses by ons het nou nog steeds aangaan. Ons het in die tussentyd ons het nou net gaan kommersialiseer en dan nou ook beskikbaar gemaak vir ander produsente. So een van daai tegnologieë wat ons as maatskappy dan nou baie nou aan werk op die oomblik baie opgewonde oor is die genetika of die gene om ons te help met droogtebestandheid. Dis goed. Ek dink dit gaan definitief gebeur in Suid-Afrika binne die volgende 2-3 jaar. Daar's natuurlik 'n nuwe verwikkeling wat van Monsanto af gaan begin kom. Suid-Afrika gaan eers daar gaan ons die nuwe Roundup Ready 2 sien, ons gaan dalk Intacta sien. So ek dink daai goed is vir ons baie opgewonde. So die land wat jy dan nou agter my sien, die boer kan nou maar gerusheid daarvan neem dat ons veg dieselfde gevegte as hulle. Ons klim dieselfde hekkies, nie net vir saadproduksie maar ook vir kommersieel. En dit help vir ons natuurlik om dan nou daai beter begrip te hê om te sê maar dit is wat werklik moet gebeur met die produsent en kan ek daai beter kwaliteit boon en kan ek daai hoër opbrengs boon wat natuurlik vir die bankbestuurder ook goeie nuus is op die einde van die dag. Kan ek daai boon in daai kliënt se hand neer? Sê gou vir my, waar is die tent nou deesdae met die teeling nou? So dit is om te kyk na sojaboon kultivars wat bietjie meer droogteverdraagsaam is. Daar enige iets nuuts wat nog verbykom? Kyk, ek dink van 'n saadmaatskappy se oogpunt af jy sal altyd besig wees om daai opbrengs te bly verbeter. Natuurlik. Saam met dit sal dan natuurlik nou kwaliteit sal definitief 'n faktor wees. En dan ook al hoe meer en meer siektepakkette. So ek dink selfs vir ons as saadmaatskappy dink ek gaan die volgende 10 jaar 'n baie groot verrassing wees. Ja. Die wetenskap is besig om die lyn by die dag te stoot. Jy weet soos wat daar addisionele verbruikersvraag natuurlik dan nou ook nog by daardie vergelyking gevoeg word, kan daardie opwaartse potensiaal nog meer wees. Dion, was my lekker gewees om by julle te kuier vandag. Nou kan die produsent sien die hele waardeketting wat die sojaboon het, wat julle vir hulle kan bied van die voorsiening van die saad, die pers, en sowel as die verhandeling. So Dion, was lekker. Ek waardeer dit. Baie aangenaam om jou hier te hê en dan as jy hier op die snelweg verbyry, moet jy stop. Ons sal dit doen. Dankie man. Dankie man. Dion, natuurlik, hierdie gaan nou my en jou gesprek wees. Ek weet nie waar vir julle inpas in hierdie een nie, want dit is waar voor ons lewe, hierdie hele waardeketting. Die behoefte natuurlik vir die sentrale gedeeltes en die weste. Die produsent daar buite is definitief op soek na alternatiewe vir daai wisselbougewasse. Sonneblom is nie meer altyd die perfekte passing daarvoor nie. Sojabone gee vir jou daai alternatief om te sê maar goed, ek kan sojabone doen en jy dalk nog so 'n klein gelukkige meevallertjie die seisoen daarna as jy die mielie nou weer op hom gaan bysit nie. Daai stikstof help so bietjie. Daai debat is ook aan die gang. So ons moet die resep verfyn vir die weste van die land. Hier is 'n geleentheid in Suid-Afrika om hoogswaarskynlik nog 'n 40% te kan groei in die volgende 5 na 8 jaar. Voordat ons miskien gaan sien, goed, ons moet nou nie meer produk begin invoer nie. Ja. Wat julle man aan die perskant natuurlik daaromtrent gaan doen. So, ons hoop julle gaan ons nog 'n paar wonderwerkies en dit word, want daar is winsgewendheid en dit word gedryf deur winsgewendheid. Maar wat mens dalk ook 'n bietjie uit die oog het verloor is behalwe dat daai tegnologie na ons toe kom vir die meer droogteverdraagsame kultivars, is dit ook belangrik om seker te maak dat ons met die enstowwe bybly, dat ons seker maak dat ons enstowwe kry wat nie net stikstof bind nie, maar ook enstowwe het wat kan help dalk met die solubilisering van fosfate en die verbetering van die opname van voedingsstowwe, sodat ons kan voorsien in die plant se behoefte aan voedingsstowwe om die hoër opbrengste te kan realiseer. Ja.
Corneille, enigiets van jou kant? Nee, ek dink dit is lekker dat hy uitgewys het waar ons weer by julle leer is waar hy wys waar is die tekorte. Julle het geleenthede soos hy sê al lank terug raak gesien. Is goed vir die ontwikkeling van die mark en ook wat hy nou gepraat van die sandgrotte. En dis waar mense soos Philip hulle met 'n plantvoeding reken ook die presisiedienste wat hulle lewer. Baie pertinent vir kan sê watter area kan jy wat addisioneel doen. Net hierna kyk ons na Temba Trees in die Kaap. Ek kuier in die beeldskone grapbou op die New Forest Estate in die Elgin Vallei, waar ek vir Caroline de Villiers, die eienaar van Temba Trees, ontmoet. So we're a wholesale tree nursery that grows over 100 species of indigenous, endemic fruit trees and specialty trees. Where did this all start? It started in my back garden when I was pregnant with my first child, and I thought I'd be bored having children, so I thought I'd start growing trees. And I was living in this house, and I put up a Wendy house in the garden and started propagating. I think our speciality is providing a mature tree with fruit, or an established tree that provides instant shade, instant satisfaction. Shall we have a look at it? Sure. Thanks. Wow. So this is where you started out? This is where I was living, and this was my office. And then where we're standing is where I started growing. I studied agriculture and forestry because I always wanted to work in forests. And then I worked for the Working for Water program, setting up pilot projects, creating businesses from alien vegetation. And then using the timber and the bark as a byproduct and a resource to create other businesses. And then I moved to Mozambique, and then I moved to the Middle East, where I was bored to tears, so I actually went to London and did a master's in international development, specializing in African economies. And then I came back here and started a family and started growing trees. How many trees? I mean, it's probably, do you know? We've probably, from little to big, about 40 to 50,000. Wow. Yeah. So It's a full-time job, eh? And pruning doesn't happen all year. It happens at a certain time? I actually prune all year because we can't. So certain species handle pruning at different times. times of the year, yeah. Yes. Water? Yeah. You've got irrigation everywhere. Water, everything is on a drip irrigation. We're on an automated system, so we irrigate at night where possible. Yeah. But when I started, I had overhead sprayers, which just get blown away. Every drop of water is directed straight into the bag. Yeah. So here you can see we've already done that. We've tipped them Okay. so that they're starting to bush. That's to encourage That's growth to- and height. To encourage, basically it pushes energy back into the stem and it encourages bushiness. And pests? So we have moved over to IPM, Integrated Pest Management. We try to use materials that are as least harmful as possible to the environment. Yeah. So these are the flowering cherries. They're ornamental trees, so they don't produce fruit, but we've got pinks and whites and Wow. double pinks and... Wow, impressive. Should we go look at the big trees? Let's go. Okay. These are 1,000 litres and our 400-litre trees. These are our biggest ones, and then our 200 litres and 100 litres. Can you tell me how much is one of these going to cost? For So- instance, this tree. These are 5,500 rand, more or less. These are very popular landscaping trees. It's the Ficus rubignosa, also fast-growing, bomb-proof. What's your favorite tree? The water oak colours beautifully in autumn. It's semi-deciduous. It can survive in water, and it's drought resistant. So Looks like a nice little side project. What's going on here? So this is my staff's vegetable garden, which where they grow their own veggies. They work on it during lunch breaks and on weekends. So we provide the fertilizer and the seeds and the irrigation equipment, and they do all the work and sell it on weekends. Stunning. What a nice idea. Beautiful house. Thank you. You've got tilapias that, have they got a purpose here? We had a lot of algae in the reservoir,
So I put them in there to clean the reservoir, but also as a food source for my staff. And they also provide some fertilizer. From your experience, to advise somebody that would like to start a business in instant trees, what would you say to them? So location and water and space. And from my experience, I started in 2007. I started with 450,000 Rand. I bought 100,000 Rand worth of stock. I started making money from the beginning because it was a time before before everybody caught on to the let's grow trees. So it was very easy to sell trees. Now there's an oversupply of big trees. So if somebody starting now, it would probably take 3 years before you start showing a profit. Fantastic view, and thank you so much for having me, and all the best with your future ventures, and I hope you change the world. It was my pleasure. Cheers. Corneille, het jy iets om te sê? Ek dink wat my dadelik opgeval het, weer eens soos hy praat van die water en van laasweek se gasgidee wat gepraat het oor sy aquasol produk wat toe hy gepraat van die geel-plantjie eintlik 'n kickstart. Ek kan nogal sien daar kan 'n geleentheid wees so iets net om 'n bietjie die plantjie vinnig laat groei, maar aan die ander kant as jy baie voorraad het en nie 'n markie, gaan dit 'n probleem wees en dit is my bekommernis op die oomblik. Dus van waar sy gelees vervoerkoste tot waar jy mark is kan 'n uitdaging wees. Alright, nou kom ons kyk na kommersiële lewensvatbaarheid en strategiese implementering en uitbreidingspotensiaal. Dion, wys vir ons bietjie daar. Dink ek is 'n redelike bullish op die uitbreidingsgedeelte. Die suurplant tuinboukundige kant van die besigheid is nou nie vir my opwindend nie, maar ek dink aan die vrugteboorkant, vir my is iemand in 'n genetika maatskappy. Solank as wat sy altyd op die nuwe genetikas en die nuwe variëteite van die vrugtebome bly, sal daar 'n geleentheid wees. Klein handel gaan vir sê ek wil nie meer daai kultivar en ek wil 'n nuwe een hê. Wie vervang 'n miljoen bome? Ja. So ek dink as hy bietjie meer aan daai kant kan steun, verseker, ek dink daai variëteite is fantasties. Die ander twee soos ek sê, dis maar bietjie die huishouding gedeelte sien jy risiko op, maar uit 'n uitbreidings in 'n boerdery omgewing dink ek ja. Nee, suurtuinboukunde en ekonomie soos jy sê, ek meen hulle gaan vir my te saam. Ja. Philip 19, ja, jy sien 'n bietjie strategiese implementering. Ja, ek het meer op die strategiese implementering. Eerstens sê jy kan sien dit is 'n vakgebied. So as mens iets aanpak soos hierdie wat nogal 'n redelike groot bedryf is wat sy het, moet jy die kundigheid hê om waar te neem dat is daar verskillende siektes uitbreek, verstaan jy, en daar is nie sy is effektief met die snoeismetodes wat sy het. Jy kan sien die terme wat sy gebruik het, sy verstaan die bedryf. Uitbreidingspotensiaal gaan ek oor baie op wat sy op die einde gesê het dat dit is dalk 'n bietjie huidiglik oorversadig, jy weet, in die mark, en dit is my leiding wat ek daar op die uitbreidingspotensiaal gevat het. Corneille, kom ons kyk of sy in die top 3 kan eindig. 17, ag nee, jy's nie gewoonlik so negatief nie. Wat hy gesê het so bullies nie, ek het sy punt tog al verstaan, dit vat tyd. Jy boomplant, dan vat dit 'n rukkie voor hy op daai punt is waar jy met 'n goeie prys kan verkoop, maar 'n lekker geleentheid vir iemand soos sy wat sê sy wil kinders grootmaak en bome grootmaak. Ja. Net nie, ek kan sien dit is 'n voltydse geleentheid. So ons top 3 vir die seisoen is Berries for Africa, Mushroom Guru in die tweede plek en Fruit Loops in die derde plek. Philip, vertel ons nou wat gebeur volgende week. Ja, so volgende week gaan ons 'n lekker gesellige kuier hê om 'n tafel waar ons die top 3 dan nou gaan nooi en dan ook 'n paar verrassings met ander verskaffers sowel as van die kommersiële boere. Dion, baie dankie dat jy hier was. Baie lekker om hier by julle te wees. Dankie vir die uitnodiging. Maar also vir ons kant ek wil vir jou baie dankie sê. Jy het heeltemal nuwe dinamika gebring, maar dit was ons regtig lekker insiggewend. Jy het baie nuwe kennis na die tafel toe gebring. Ek soos ek my vrou sê, ek gaan definitief my day job los nie, maar ons sien julle volgende week. Volgende week kyk ons terug na seisoen 4 by Marupeng in Gauteng. 'n Paar gesigte wat ons deur die seisoen leer ken het, kom kuier saam met ons en ons gesels natuurlik met ons top nisboere van die seisoen.